Goeienaand en welkom by die Weersentrum. As ons vanaand mooi kyk na ons satellietbeeld, sien ons 'n ligte wolkbandjie nader beweeg na Kaapstad en dit is 'n verswakte koue front wat oornag nog bietjie ligte reën kan veroorsaak. Verder het enkele donderstorms vanmiddag opgesteek oor die sentrale dele van die land, asook die suide van KwaZulu-Natal, maar dit was 'n mooi weersdag oor die westelike en noordelike gebiede. Geen reën word môre oor die westelike helfte van Suid-Afrika verwag nie, behalwe vir 'n bietjie oggendreën langs die Suid-Kaapse kus, terwyl 'n aanlandige sirkulasie môre ontwikkel in die Laagveld wat met enkele reënbuie gepaard kan gaan. Ons verwag ook donderstorms oor die noordoostelike en sentrale dele van die land en 'n 60% kans vir donderbuie oor die suidelike dele van KwaZulu-Natal, veral oor die binneland. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens het ook 'n waak uitgereik teen ewige donderbuie met 'n moontlikheid van groot haal en stormwind naby aan die Drakensberge oor die suidelike binneland van KwaZulu-Natal. Ons verwag oor die noordelike gebiede 'n baie warm dag met 'n maksimum van 34 in Ulundi en reën eers teen die aand na die kusse kant toe. In die Oos-Kaap enkele donderbuie oor die oostelike gebiede, andersins word daar nie enige reën in die provinsie verwag nie. Graamsstad met 'n maksimum van 26 grade en dit gaan bewolk wees aanvanklik langs die Suid-Kaapse kus met oggendreën, 25 grade in Mosselbaai, maar het gaan warm wees oor die Wes-Kaapse binneland met 'n maksimum van 32 in Woester. Kaapstad met 27 grade môre, sonnige toestande en dit gaan ook 'n warm sonnige dag wees in die Noord-Kaap met 'n koue oggend in Sutherland en 'n minimum temperatuur van 8 grade. In die Vrystaat verwag ons enkele donderbuie vanaf Welkom ooswaarts, Bethlehem met 'n maksimum van 31 en reën en donderbuie ook moontlik oor die oostelike dele van Noordwes, maar 'n warm middag lê voor in Vryburg met 'n maksimum van 36. Enkele reën en donderbuie kan in Limpopo voorkom, maar ten spyte daarvan gaan dit 'n baie warm dag wees met maksimums in die middel na hoë 30s in die Laagveld. 36 grade in Skukuza, 26 in Ermelo en ons het ook 'n 40% kans vir donderbuie in Gauteng. Vereniging met 'n maksimum van 31 grade en 'n warm middag in Pretoria met 'n maksimum van 34. Geen reën word oor die suide van Namibië verwag nie, maksimum temperature in die middel na hoër 30s, 'n gedeeltelik bewolkte dag in Windhoek en ons verwag enkele donderstorms in die omgewing van Grootfontein. Die wind bly môre lig oor Gauteng en Noordwes. Ons verwag 'n taamlik sterk suidwestewind in Port Elizabeth en 'n matige suid tot suidwestewind in Kaapstad. Teen Vrydag begin warm toestande oor die westelike dele van die land met ligte reën langs die ooskus aanvanklik. Saterdag verwag ons enkele donderbuie oor die sentrale gebiede wat ook bloedig warm sal raak. Dis al vanaf die Weersentrum. Geniet die aand verder.